Goeiedag. Ek wil vandag iets met u deel en ons wil net die Here eer en loof en prys vir die feit vir hierdie boodskap vandag. Ek praat met jou uit 'n gedeelte in 2 Konings hoofstuk 5. Die mense betrokke hier is Naaman, 'n Siriëse generaal van die weermag, en Elisa. Nou hierdie generaal was baie ryk en hy het 'n hoë pos beklee, maar hy het een ding gehad wat hom vasgehou het, en dis die feit dat hy melaats was. En die swere het letterlik sy vel opgeëet, opgevreet. En op 'n dag kom sy diensmeisie na hom toe en sê, maar hoekom gaan jy nie na Elisa toe nie? Hy sal jou kan help. So het hierdie weermaggeneraal goud gevat en silwer en sy diensknegte en alles, en hy is na Elisa toe. Maar Elisa kom nie eers uit sy tempel uit nie, en hy sê net vir hom, gaan was jouself 7 keer in die Jordaan. Naaman raak kwaad en hy sê, maar daar is soveel ander riviere in Sirië wat skoner is. Maar hierdie een diensknegt sê vir hom, jy doen alles wat God vir jou sê om te doen. Wat maak hierdie nou enigszins kleiner? Wat gaan jy verloor as jy dit probeer? En Naaman gaan en hy doen dit, en hy was hom 1 keer, en hy was hom 2 keer, en hy was hom 3 keer, en op die 7de keer is hy totaal genees. En hy gaan terug na Elisa toe en hy sê vir Elisa, ek is genees. Weet jy wat is die ou einde van die saak? Wat wil ek met u deel vandag? Somtyds gee God ons 'n opdrag, en vir ons is hierdie opdrag so klein. Dit het nie vir ons wel betekenis nie, en ons verstaan nie regtig waaroor dit gaan nie. Maar somtyds moet ons doen wat God se wil is. En of dit nou is om somtyds stil te bly, of somtyds nie te reageer op sekere dinge nie, dan so gaan ons waarlik genesing ervaar. Weet jy, somtyds moet ons nie bekommerd te wees wat die groter prentjie is nie, maar wat God se prentjie vir ons uit sy groot genade is. En somtyds moet ek en jy optree, al voel dit vir ons, dit is dan so gering, dit is dan so iets kleins. Ek wil die meer groter doen, ek wil die groter dinge doen. Weet jy, moenie toelaat dat jou eie gedagtes jou roof van dit wat God se wil is nie. Ek is Pastoor Gary, brood en water, 5 minute woord, groete. En weet dit, Jesus is baie lief vir jou.